Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Nou Spreuke 16:19 is ons versie vir die dag hier op Saterdag. Hoor wat sê Salomo, die ryke, wyse Salomo. Dit is beter om niks van jouself te dink nie en saam met die eenvoudiges te leef as om baie geld te hê en saam met hoogmoediges te bly. Nou, hierdie versie is my fascinerend, want Salomo was een van die rykste mense in sy tyd. En hy moes dit beleef het, iets van, daar is eenvoudige mense wie sy geselskap hy net baie meer geniet het, as van die rykste en die smartste mense wat al by hom opgedaag het en gesê het, ek is die en die en ek is hierdie koning en hierdie prins en ek is die en ek is dat, en met sy entourage en al sy geld, dan denk Salomo dat hy by homself, jy is eindelijk niemand, jy is eindelijk niks, en dan kom jy eenvoudige mense in sy paleis, en hy denk, jy is een wonderlijke mens, ek geniet jou. So ek denk net, Salomo het autoriteit gehad, om hierdie woorde vir ons te sê, want ons denk, hoe is so lekker, rich and famous, hoe is so amazing, the rich and famous, hoe ek wil net meer geld hê, ek wil ook deel wees van die rich and famous, ek wil ook in wees. Vat het van iemand wat in was, en hy sê vir jou, dis nie so lekker nie, dis nie so great nie. Die mense is baie keer, plastic, die mense is baie keer so eenvoudig, die mense is baie keer so achterbak, so rugstekerig, so al die bad goed, kom saam met dit. Salomo, die rykste, wyste ou van sy tyd, sê vir jou, is beter tussen die eenvoudig is, beter tussen die nederig is, is beter tussen die gewone mense. Kom ek en jy besluit dit op, kom ons gebruik sy wysheid en sê, ons begeer nie, ons streef nie, ons wil nie daar wees nie, ons wil by die Here wees, gehoorsaam, instrumente in sy hand. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vergewe maar elke keer as ons so begeer, as ons kyk wat ander ry, as ons kyk hoe ander leef, as ons hoor die stories wat ander mense doen, dan vergelyk ons. En dan dink ons dit soveel lekkerder. Here, hier leer Salomo ons, nee, dit is nie. Het is beter by eenvoudige, gewone mense, met geen bybedoelings en achterpaksgeit en geen jaloesie, net gewone, eerlijke, godvreesende mense. Here, maak ons sulke mense, hou ons by sulke mense, en dankie daarvoor, Here, dat ons net voor U kan leef. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou herinner, al ons platforms, môre ons eredienste, en op hierdie stadium, dis die beste manier wat ons kan doen, is om jou te nooi na al hierdie platforms toe, om online ons kerk te geniet saam met ons, en ons sien jou by ons eredienste. Goed gaan, seën vir jou. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie, u maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydra, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.